Weg gemeente, soos ek gesê het, julle kan julle Bybels oopmaak by Handelinge hoofstuk 1 vers 9 tot 11. Handelinge 1 vers 9 tot 11, die thema van ons woordbediening vanmôre is die hemelvaart van die Here Jesus Christus. Nou soos julle weet dat die ongelowige wêreld rondom ons kyk op 'n spottender wyse neer op hierdie historiese feit. Die bonatuurlike hemelvaart van ons Here Jesus Christus na die regterhand van God die Vader. Maar ons, wat deur die wederbaringswerk van die Heilige Gees in 'n reddende verhouding met God staan, ons wat geestelik verlig is, ons verstaan die waarheid van Jesus se hemelvaart. Soos dit vir ons opgeteken is in die historiese rekord, in die woord van die Here, die geïnspireerde, gesaghebende, foutlose, algenoegsame woord van God, die Bybel, wat vir ons betroubaar en geloofwaardig is. En die Here wil vanoggend vir ons inlig omtrent twee aspekte vanuit sy woord en gees rakende die hemelvaart van Jesus Christus. Twee aspekte rakende die Here Jesus Christus se hemelvaart. Ons gaan daarna kyk vanmôre. Spesifiek die aard van sy hemelvaart en dan ook die troos van sy hemelvaart. Sodat ons nie ontsteld sal wees nie, dat ons nie hartseer sal wees nou in hierdie tyd, in die kerk era, terwyl ons geskei moet wees van ons Here Jesus Christus nie. Maar eerder, dat ons met opgewonde verlange en verwagting sal uitsien na daai blye dag, wanneer ons Here Jesus Christus weer op die wolke kom, net soos wat hy op die wolke weggevaar het. Met dit as inleiding kom ek lees vir ons teksgedeelte Handelinge hoofstuk 1 vers 9 tot 11 en daarna sal ek bid vir Here se hulp. Die woord van die Here sê vir ons: Toe Jesus dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle, die disippels rondom hom, terwyl hulle toe kyk. En 'n wolk het hom uit hulle gesigsveld weggeneem. En terwyl hulle, soos wat hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens twee mans in wit klere by hulle en vra: Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom soos wat julle hom na die hemel sien wegvaar het. Net tot sover uit die geïnspireerde, gesaghebende, foutlose, algenoegsame woord van God. Kom ons sluit ons oë en bid vir die Here se hulp. Vader, dit is soos altyd met bewing en vrees, goeie vrees, met ontzag en eerbied wat ons na u woord toe kom, Here. U woord wat u aan ons gegee het, ons hoogste en finale bron van gesag en waarheid. En ek wil bid, Here, dat u deur die Gees ons sal verlig om u woord te verstaan, om dit wat ons nou vanoggend gelees het, Here, regtig te begryp. Tot in die diepte daarvan, dat ons regtig sal sien wat in die teks staan, soos wat ons dit vanoggend gaan uitpak. En Here, dat U ons sal bemoedig omtrent hierdie onderwerp van die Here Jesus Christus se hemelvaart. Kom en doen die werk in ons harte vanmôre, Here. Groei ons in U waarheid, dat ons U liewer mag hê, Here, en ook in staat mag wees om U beter te dien en te verteenwoordig in die wêreld. Dit vra ons in Jesus se naam. Amen. Nou gemeente, soos ek gesê het, die eerste aspek wat beklemtoon word in ons teks omtrent die hemelvaart van ons Here Jesus Christus, is die aard van sy hemelvaart. Die aard van die hemelvaart. Ek lees weer vir ons Handelinge 1 vers 9 en julle kan volg in julle Bybels. Toe hy, dit is Jesus, dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle toekyk, die disippels. En 'n wolk het hom uit hulle gesigsveld weggeneem. Nou, ons weet, Bybel leer vir ons dat na die Here Jesus Christus se liggaamlike opstanding uit die dood, was hy vir 40 dae op hierdie aarde voor sy heerlike hemelvaart, waaroor ons vandag praat. En in daai 40 dae het hy aan verskeie individue en groepe verskyn. Daai individue en groepe word vir ons onder andere gelys in die Bybel, in 1 Korintiërs hoofstuk 15 vers 4 tot 8. Julle hoef nie so te blaai nie, ek sal dit vir julle lees. Die apostel Paulus skryf onder die inspirasie van die Heilige Gees dat Jesus op die derde dag opgewek is uit die dode volgens die skrifte en dat hy toe aan Sefas, dit is die apostel Petrus, verskyn het.
in levende lijven, hè? Daarna het hy aan die 12 verskyn, dit is natuurlijk die 12 minus Judas Iskariot, wat zelfmoord gepleeg het, plus Matthias, wat die apostels in Judas' plek gekies het in Handelinge 1, aan die 12 apostels, die oorspronkelijke groep. Dan schrijft Paulus, daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders en sisters tegelijk, waarvan die meeste nou nog leven, teen die tyd van skrywe, maar sommige het al ontslaap, het al gesterf. Paulus skryf dit so half asof hy die lesers wil uitdaag. Daar is een klomp christene wat Jesus gesien het na sy opstanding uit die dode. Julle kan hulle toe gaan, hulle lewe nog, gaan vra hulle. En hulle sal vir julle ooggetuie getuienis gee by die opstanding van Jesus. En dan gaan aan om te sê, daarna het Jesus verskyn aan Jakobus, dit is sy biologiese broer gewees, ook die apostel Jakobus. En daarna aan al die apostels tesame, en laaste van allemaal het hy ook verskyn aan my, dit is aan Paulus. So Jesus het aan verskeie individue en groepe verskyn na sy opstanding uit die dood. En in hierdie tyd, gedurende daai 40 dae voor sy hemelvaart, sê die Bybel vir ons het Jesus aan hierdie individue en groepe spesifieke lering gebied oor die koninkryk van God, wat hy natuurlijk kom inhuldig het deur sy eerste koms, en wat vir ons sal volëindig word by die wederkoms, daai koninkryk van die Here. Handelinge 1 vers 3 byvoorbeeld, julle kan saam met my kyk in die tekst, wat voor is, oop is voor julle. Het sê vir ons aan hulle, die disciples het Jesus, na sy leiding en opstanding uit die dode, deur talle tekens getoon dat hy leef, en toe het hy oor 'n tydperk van 40 dae aan hulle verskyn, en met hulle oor die sake van die koninkryk van God gepraat. So, Jesus het spesifieke lering in daai tyd na sy opstanding met hulle gedeel. En dan na daai 40 dae, by die geleentheid van sy hemelvaart, wat ons tekst nou aanspreek, sê die Bybel vir ons dat Jesus het op daai dag sy disciples vanuit Jerusalem geneem, hulle het gestap, hy was besig om hulle te leer, en toe hulle by 'n klein dorpie Betanië kom, net so buite Jerusalem, toe het hy sy hande opgelig, hulle geseën en van hulle weggevaar. Jy hoef nie te blaai nie, ek lees vir julle hierdie voorval vanuit Lukas 24 vers 50 tot 51. Lukas 24, 50 tot 51 sê dat hy het hulle uitgelei tot by Betanië uit Jerusalem uit, en hy het sy hande opgehef en hy het hulle geseën, en terwyl hy hulle seën, het hy van hulle geskei en is hy in die hemel opgeneem. En dit is 'n historiese rekord wat ons glo, wat betroubaar is, dit het gebeur. Nou, voordat Jesus hulle geseën het daar by Betanië en opgeneem is, het hy heel waarskynlik vir hulle geleer, op pad van Jerusalem af na Betanië toe, weer een, soos die tekst ons sê, oor die koninkryk van God. Nou, ons lei af, dat hy met hulle daaroor gepraat het, by die geleentheid, weens die vraag wat hulle om vra, in Handelinge 1 vers 6. By die geleentheid, toe vra hulle om, Here, gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig? Julle hoor, hy het met hulle gepraat oor die koninkryk, hulle het hierdie vraag gevra, en Jesus' antwoord op hierdie vraag was sy laaste woorde op aarde, as die Godmens. Hy het vir hulle gesê, soos Handelinge 1 vers 7 en 8 vir ons aandui, het is nie vir julle om die tye en die spesifieke geleenthede te ken wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. In ander woorde, het is deel van Godse geheime wil, dit kom julle nie toe om hierdie dinge nou te weet nie, maar sê hy, contrasterende voegwoord, dit beteken, wat wel belangrik is vir julle om nou te weet, is dit. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En julle moet my getuies wees in Jerusalem, dis waar het begin het, en die hele Judea en Samaria, die getuienis van die apostels het uitgesprei na hierdie streke toe, nadat die vervolging in Jerusalem uitgebreek het, en weier as dit nog het het versprei tot aan die uithoeke van die wêreld. En dan sê vers 9 ons tekst nou toe, Jesus dit gesê het, sy laaste woorde toe, sy opgeneem, terwyl hulle toekyk. Wanneer ons praat oor die aard van die Here Jesus se hemelvaart, ek het nou so 'n bietjie die historiese konteks vir julle gegee, presies wat gebeur het daar, Jesus het sy laaste woorde gesê, hy het sy hande opgelig by Betanië, en hy is opgeneem.
Wanneer ons praat oor die aard van Here Jesus se hemelvaart, dan is het belangrijk dat ons moet verstaan, hy is opgeneem na een plek. Baie belangrijk. Jesus het nie gedisintegreer voor hulle oë nie, hy het nie verdamp nie, hy het nie verdwijn nie. Jesus is opgeneem, soos die tekst vir ons sê in vers 9, opgeneem voor hulle oë na die rechterhand van God, se mag. In die allerheiligste troonkamer, daar waar hy verskyn het, in Daniel 7, wat ons verse 13 en 14, wat ons vanoggend in ons skriflesing gelees het, daar waar hy verskyn het in Openbaring 4 en 5, was by die geleentheid van sy hemelvaart, en daar ontvang hy constant, dag en nacht, lof van die ganse hemelse leer. Openbaring 5 vers 12 sê vir ons met 'n groot stem, het allemaal in die hemel gesê, toe Jesus gekroon is met lof en eer en heerlijkheid en 'n koningskap, dan sê hulle die lam wat geslag is, Jesus Christus is waardig om te ontvang die krag, rijkdom, wysheid, sterkte, eer, heerlijkheid en lof. Dit ontvang hy constant in hemelse plek aan die rechterhand van die Vader, daai plek waarin hy opgeneem is. Maar as die Bybel vir ons sê, hy is opgeneem in die hemele, wat moet ons daaronder verstaan? Wat beteken dit? Wel, die Bybelse concept oor die hemele is onderverdeel in drie sfere. Voor die hand liggend, maar kom ek verduidelik dit vir julle. Die eerste hemel is die uitspansel of die lugruim bo ons natuurlik, wat strek vanaf die aardoppervlak waarop ons rond beweeg, tot by die ozonlaag. Dis daai deel waarin die voëls vlieg en die wolke vorm. Dis die eerste hemel, volgens Bybelse leer. Dan die tweede hemel is die sterreruim, die ruimte waarna ons verwys, bo kan die ozonlaag waar God die son, die maan, die sterre geplaas het met sy skepping. Dan die derde hemel, wat Paulus ook sê, hy was opgeruk in 2 Korintiërs 12, hy was opgeruk tot in die derde hemel. Die derde hemel is waarna Jesus opgevaar het. Dit is die onsigbare woning van God drie eenheid. Dit is waar die vier levende wesens rondom die troon verskyn. Dit is waar die ongevalle engele is waarvan ons lees in Openbaring en in ander plekke van die Bybel. Dit is waarna die siele van gelowiges wat gesterf het heen gaan om in heerlikheid te wees. Die derde hemel, met ander woorde die troonkamer van God, sy allerheiligste woning. Nou hierdie derde hemel waarna Jesus opgevaar het is bokant die eerste hemel en die tweede hemel, want die tekst sê vir ons baie duidelik, terwyl hulle toekyk, sien hulle om, dat hy opgeneem word, voor hulle oë. Met ander woorde, Jesus het deur die eerste hemel, deur die tweede hemel beweeg, en is ontvang in die derde hemel, waar hy gebring was, sê Daniel 7 vers 13 en 14, voor die ouwe vandaag. In elk geval, hierdie waarheid, dat Jesus opgeneem is na 'n plek, toe word vir ons dwars deur die Nuwe Testament bevestig. Ek gaan net twee tekste aanhaal, wat hierna verwys. Byvoorbeeld, die apostel Petrus se getuienis, in Handelinge 2, op Pinksterdag, dan sê hy, hy quoteer eintlik uit Psalm 110 uit, wat Dawid geskryf het, en dan sê hy vir sy hoorders, Dawid, wat dit geskryf het, het nie, let op, in die hemel opgevaar nie. Maar Dawid self skryf die Here, dit is God die Vader, spreek tot my Here, die Here Jesus Christus. En hy sê vir Jesus, sit aan my regterhand, totdat ek u vyande gemaak het 'n voetbank vir u voete. Julle hoor, sy punt is dat Jesus het opgevaar in die hemele, na 'n plek toe. En dan Paulus ook, in 1 Timoteus 3 vers 16, hy praat, hy sê, oor Jesus Christus, dat God is geopenbaar in die vlees met Jesus se menswording. Hy sê, Jesus is geregverdig in die gees, dit wil sê, hy is die gees bewys as vanaf die Vader, God in die vlees. Hy het verskyn aan engele, hy is verkondig onder die nasies, hy is geglo in die hele wêreld, en hy is opgeneem in die hemel, in heerlikheid. So die Bybel is baie duidelik daaroor. En dan natuurlik wat wonderlik is in ons tekst, wat besonders is, ek weet nie of julle dit alles raak gesien het nie, maar wanneer ons ook praat van die aard van Jesus se hemelvaart, gee ons tekst vanoggend vir ons 5 waarhede daaroor. Ek wil vinnig daaraan raak saam met julle. 5 waarhede oor die aard van die hemelvaart. Eerstens, dit was persoonlik.
Dalk voor die hand liggend, maar het is belangrijk dat ik het uitwijs en jullie sal nou verstaan hoekom. Eerstens, het was persoonlijk. Die tekst gebruikt die altijd die persoonlijke voornaamwoord, hy of hom, wanneer het sê daar dat nadat hy dit gesê het, Jesus, is hy opgeneem terwijl hulle dit sien. Een wolk het hom voor hulle oor weggeneem. Dit wil sê, niemand het namens Jesus opgevaar naar die hemel nie. Hy self het gegaan, dit was een persoonlijke hemelvaart. Een tweede waarheid oor die aard van hemelvaart is dat het was lichamelijk. Ons kan die vraag vra, waarna het die disciples gestaan en kyk? Ek meen, wat het hulle gesien opvaar in die hemel? Logische antwoord is sy verheerlikte materiële vlees en bloed lichaam, waarmee hy opgestaan het uit die dode en waarmee hy vir 40 dae verskyn het aan individue en groepe. Hy het in daai lichaam opgevaar. Dis wat hulle gesien opgaan het en wat voor hulle oë bedek is met die wolk van heerlikheid. Daai lichaam wat hulle vir 40 dae aanskou het, wat hulle aangevat het, julle onthou Thomas het selfs sy vinger in die wonde van daai lichaam gedruk. Dis daai lichaam waarmee Jesus op die strand saam met sy disciples nie vis en chips nie, vis en broodjies geëet het. Daai lichaam waarvan Jesus ook gesê het in Lukas 24 vers 39. Kyk na my hande. Disciples, kyk na my voete, dis ek self, voel aan my. Want een spook het nie vlees en bloed, soos julle sien dat ek het nie. Sy hemelvaart was nie net persoonlik nie, maar lichamelik. En dan het derde waarheid oor die aard van Jesus' hemelvaart, is dit was ook skielik. Die tekst sê vir ons, nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle dit sien. Verbeeld jou self, jy is een van die disciples, jy is nou saam met Jesus op pad uit Jerusalem uit, ochend soos dalk enige ander ochend, Jesus is bezig om lering te gee oor die koninkryk, julle luister, julle is bezig om vrae te vra, Here gaan u in hierdie tyd die koninkryk vir Israel weer oprig, skielik lig hy sy hande op, sien hulle en daar gaan hy. Verbeel jou. Daarom, hulle het dit nie verwag nie, was nie voorbereid daarop nie, dit het skielik gebeur. En die wyse waarop hulle hom agterna staar, jy kry die idee in die tekst, die tekst gebruik die woorde, hulle het stip gekyk, hulle het gestaar. Dis dalk 'n aanduiding van die skok van hierdie onverwagse voorval wat nou plaasgevind het. So dit was skielik gewees. En dan 'n vierde waarheid oor die aard van Jesus se hemelvaart is, dit was ook sigbaar, baie duidelik vanuit die tekst. Die tekst sê vir ons dat Jesus is opgeneem terwyl hulle dit sien, en een wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Het was sigbaar. En die Here het toegelaat dat hulle dit gesien het, sodat hulle kon teruggaan en kon gaan getuig daarvan. Nie net sy opstanding nie, maar van sy heerlike hemelvaart. In Jerusalem, Judea en Samaria en tot in die uithoeke van die wêreld. En as jy die Nuwe Testamentiese sendbriewe lees, dan almal van hulle getuig daarvan, dat hy is opgeneem in die hemele, tot aan die regterhand van God. En dat alle ander magte en owerhede en gesag is onder sy voete onderwerp. Het was sigbaar met ander woorde. En dan 'n vyfde en 'n laaste waarheid wat ek wil uitwys hier oor die aard van Jesus se hemelvaart is, dit was heerlik. Ons moet dit vir mekaar sê, dit was heerlik. Dit sê hierso in vers 9, 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. Nou wat is daai wolk, kan ons vra. Ons sien hierdie wolk op 'n ander plek, op die berg van verheerliking, ne? Toe die Here met Jakobus, Johannes, Petrus verskyn het op die berg van verheerliking, dit sê hy het van gedaante verander, en die wolk van God se heerlikheid het hom omvou. Dis hierdie selfde wolk van heerlikheid, toe hy opgevaar het wat hom voor hulle gesigsveld bedek het. Sy hemelvaart met ander woorde was heerlik. Kom ek lees vir julle gou Matteus 17 vers 1 tot 6, wat praat van die berg van verheerliking. Het sê, na die 6 dae het Jesus vir Petrus, Jakobus, Johannes saamgeneem op 'n hoë berg, daar in die eensaamheid gebring, en hy het voor hulle oë daarvan gedaante verander, en sy aangesig het geblink soos die son, sy klere het wit geword soos die lig, is amper die selfe beeld wat ons in Openbaring het in die visioen van Jesus, ne? Daar het hy daai heerlikheid van hom in hulle vertoon, en terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder ligte wolk, die wolk van God se heerlikheid, hulle allemaal met eens, en daar sê 'n stem uit die wolk, dis my geliefde seun in wie ek welbehaag het, luister na hom, en toe die disciples daai stem hoor, toe val hulle in vrees en bewing neer.
Daai wolk van heerlijkheid is dieselfde wolk wat Jesus vergesel het naar die hemele. En die disciples weer eens, hulle reaksie van verwondering toe hulle hierdie toe Jesus sien opgaan, is vir ons 'n aanduiding van die heerlijkheid van hierdie wonder. Ek meen hulle staar met oop oë, die tekst sê hulle kyk stip na die hemele. Hulle is spellbound, soos die Engelse sou sê. Ek kan amper in my gees is ook sien hulle monde het oopgehang. Ek meen verbeel jou dit. En daar verskyn twee manne, engele, in helder blinkende wit kleren by hulle, nie eers die engele wat daar verskyn uit die bloute uit, kon hulle aandag wegrokkel van hierdie wonder wat hulle aanskou nie. Ons kan onsself maar net indink, hoe heerlik daai voorval moes wees. So die Here Jesus hemelvaart was gewees persoonlik, dit was lichamelik, dit was skielik, dit was sigbaar, dit was heerlik. Julle gaan nou verstaan hoekom ek hierdie vyf waarhede van die aard van die hemelvaart uitwys. Maar dit nou genoeg gesê oor die aard van die hemelvaart. Die teks beklemtoon ook vir ons die troos van die Here Jesus se hemelvaart, die troos van die hemelvaart. Ek lees vir julle verse 10 en 11 van ons teks, Handelinge 1. Terwyl hulle, soos wat Jesus weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens twee mans in wit klere by hulle en vra, Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom, soos wat julle hom na die hemel sien, weggaan het. Nou ja, tesame met die skok, en met die verwondering wat hulle moes beleef het in daai oomblik toe Jesus van hulle weggeneem is, was hulle sekerlik ook hartseer, ne? Maar jy kan jouself indink. Hulle was net so hartseer soos toe Jesus aanvanklik vir hulle vertel het, dat hy van hulle sou moes weggaan vir die tyd. Julle onthou dat hy dit vir hulle vertel het, ne? In Johannes 13 vers 33 het Jesus vir hulle gesê, met soveel teerheid, my kinders, nog 'n klein tydjie is ek by julle, en julle sal my soek, en soos ek vir die Joodse volk gesê het, waarheen ek gaan, kan julle nie nou kom nie. So sê ek nou ook dieselfde vir julle. En Jesus moes sekerlik geweet het, hoe hierdie nuus hulle emosioneel geraak het, eintlik hulle emosioneel verpletter het, want hy gaan dadelijk aan, nadat hy hierdie nuus oorgedra het aan hulle, om vir hulle te sê in Johannes 14 vers 1 tot 3, moenie laat julle hart ontsteld wees nie, moenie hartseer wees nie, disciples. In die huis van my vader, is daar baie wonings. As het nie so was nie, sou ek het vir julle gesê het. Maar ek gaan, verskoon toch, in die hemele in om vir julle plek te gaan berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei, dan kom ek weer, en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Ons ken die woorde, ne? En ons verstaan hier die hartseer van die disciples, want onthou, hulle was vir 3,5 jaar van hulle lewens, wat hulle werk en alles opgegeet, het hulle Jesus gevolg. Hulle was elke dag by hom. Hulle het al hulle tyd met hom spandeer. Hy het hulle geleer. Hy het hulle gelei. Hy het hulle gehelp soos 'n goeie herder. Hulle het sy wonders aanskou. Hulle het aan sy lippe gehang wanneer hy hulle geleer het. Hulle was so verknog aan hom, want hulle het hom leer ken. Hulle het hom leer lief kry in hulle tyd saam met hom. So verknog was hulle aan hom, dat Petrus self vir die Here gesê het, Here, ek sal u volg tot in die graf. Johannes 13 vers 37. En nou is hierdie Jesus weg, soos wat hy gesê het dat hy sou moes gaan. Hulle was sekerlik gebroke daar. En ons sien dan dat God die Vader laat hulle nie net begaan en hulle hartseer nie. Dit reflekteer vir my so mooi op die Vaderhart van God. Hy los hulle nie daar in hulle hartseer nie. Wat doen hy? Hy stuur twee engele om daar te verskyn in hulle midde, om hulle te kom bemoedig, om hulle te kom vertroos en te sê, hierdie Jesus, wat weggeneem is van julle, kom net so weer terug, soos wat hy gegaan het. En uiteindelik moet ons herken, dat hierdie bemoediging, hierdie vertroosting is, niks anders nie, as 'n herinnering, aan die vertroosting waarmee Jesus self hulle aanvanklik vertroos het, toe hy vir hulle gesê het, hy gaan weg. Toe het Jesus vir hulle gesê, moet nie laat julle hart ontsteld wees nie, ek gaan in die hemel om julle plek te berei, maar ek kom weer, om julle te haal, so dat julle kan wees waar ek is.
Nou herinner hierdie manne, eintlik maar net die apostels aan dieselfde ding. Hierdie Jesus wat gegaan het, kom weer, soos wat hy gegaan het. Let op hierso in die tekst. Hier is so belangrijk dat ons hierdie raak sien, en ek wil so bietjie aandag hier aan spandeer. Luister wat sê hulle vir die disciples. Hulle woorde dui aan dat die wederkoms, wanneer Jesus weer gaan kom, gaan net so, sê die tekst, wees soos sy hemelvaart. Kyk gou saam met my na die tekst weer, vers 11. Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom, soos wat julle hom na die hemel sien wegvaar het. Met ander woorde, die Here Jesus se wederkoms gaan ook wees persoonlik, lichamelik, skielik, sigbaar en heerlik. En weet julle wat? Die Nuwe Testament lering oor die wederkoms vertel of bevestig al vyf van hierdie waarhede. Kom ons kyk gou daarna. Jy hoef nie te blaai nie, ek gaan dit net vir julle lees. Net soos die hemelvaart sal die wederkoms wees persoonlik. Ons lees in 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17 die Here Jesus self sal van die hemel neerdaal. Dit gebruik daai persoonlike voornaamwoord hy self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van die aartsengel, met die geklank van die basuin van God en die wat in Christus gesterf het deur die eeuwe, hulle sal eerste opstaan uit die dode en daarna sal ons wat in die lewe oorbly op daai dag van sy koms, saam met hulle wat opgestaan het, die gelowiges, in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, daar sal ons die Here ontmoet. Dit is wat na verwys word as die wegraping. Het gebeur op die dag van die wederkoms en saam met Jesus sal die gelowiges dan afkom verder na die aarde toe vir die laaste oordeel in die oprig van die nuwe hemel en nuwe aarde. Maar die Here self sê die tekst gaan kom. Hy gaan nie 'n verteenwoordiger stuur nie. Ons sal vir Jesus op die wolke sien. Maak dit nie hulle opgewonde nie. Ons gaan vir Jesus sien op die wolke. Hy kom. Het gaan persoonlik wees. En dan ook, dit gaan lichamelik wees. Ons tekst sê vir ons dat net soos wat hy gegaan het, in daai verheerlikte materiële lichaam, waarmee hy opgestaan het uit die dode, waarmee hy verskyn het aan individue en groepe vir 40 dae, met daai lichaam waarmee hy opgeneem is in die hemele, aan die regterhand van die Vader, ons praat van sy, hier is 'n groot theologiese woord, hypostatiese eenheid. Dit beteken dat hy, as die volmaakte Godmens, twee nature, volmaak God, volmaak mens, in een persoon, soos wat hy was op aarde, na sy opstanding, so het hy opgegaan in sy hypostatiese eenheid na die hemele en dis ook op daai manier wat hy gaan terugkom na die aarde as die volmaakte God mens. Handeling 1 vers 9 tot 11. Met ander woorde, dit gaan persoonlik wees, dit gaan lichamelik wees en dan derdens, die, net soos die hemelvaart, gaan die wederkoms skielik wees. Jesus het lering gegee in hierdie verband in Matteus 24 vers 42 tot 44, hy het gesê, waak dan my disciples, en dis net nadat hy gepraat het oor Godse oordeel, wat in 70 na Christus oor Jerusalem in die tempel sou kom, tydens daai gesprek het Jesus vorentoe gekyk na die laaste oordeel van God, wanneer Jesus op die wolke gaan verskyn, en dan sê hy met betrekking tot daai laaste oordeel by die wederkoms, hy sê, waak dan, want julle weet nie wat uur julle Here kom nie, maar weet het, as die huisheer geweet het in wat nag waak die dief sou kom, sou hy gewaak het, hy sou nie toegelaat het dat die dief in sy huis inbreek nie, en daarom moet julle ook my disciples gereed wees, want die seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. Dan word dit gaan ook skielik wees. Jesus sê omtrent daai dag, het gaan wees soos die dag in die dag van Noag. Mense het geëet, gedrink, hulle kinders uitgegee in die huwelik, hulle het gejubel en gebaljaar, met geen gedagte aan die Here nie, en toe skielik oorval die sonvloed hulle. Het gaan dieselfde wees op daai dag. Julle weet nie wanneer die Here kom nie, daarom moet ons altyd gereed wees. Die wederkoms sal net soos die hemelvaart skielik wees. Dan, net soos die hemelvaart, sal die wederkoms ook sigbaar wees. Openbaring 1 vers 7 sê vir ons, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien.
Dan wil ek kyk, dit gaan ooglopend wees. Hy kom met die wolke, elke oog sal hom sien. Selfs hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal dan oor hom rou bedryf. Ja, amen, dit gaan sigbaar wees, en vyftens, net soos die hemelvaart, gaan die wederkoms weer heerlik wees. Persoonlik, lichamelik, skielik sigbaar en heerlik. Jesus self sê in Matteus 25 vanaf vers 31 oor sy wederkoms, dat wanneer die seun van die mens in sy heerlikheid sê hy kom, saam met al die heilige engele, dan sal hy op sy heerlike, daar is weer die woord, heerlike troon sit, voor hom sal al die nasies versamel word vir die laaste oordeel. Wanneer hy kom in sy heerlikheid. Ach, hy het dit 'n paar keer herhaal. Ons dink ook aan Markus. Ek dink is 8 vers 38 waar Jesus gesê het, hulle wat hulle vir my skaam, ek sal hulle myself vir hulle skaam wanneer ek kom in die heerlikheid van my Vader saam met die heilige engele. Sy koms gaan heerlik wees. En weet julle geliefdes, dit is ons groot troos. Hierdie dat Jesus nie net gegaan het en ons as wese agtergelaat het nie, hy het gegaan om vir ons plek te berei, en hy kom weer net soos wat hy gegaan het. Die Here Jesus, of God die Vader, wat nie kan lieg nie, sê Titus 1 vers 2, hou hierdie hoopvolle belofte aan ons voor. En ons moet daarin vashou, onthou Jesus het in die tweede laaste vers van die Bybel gesê, ja, ek kom gauw, amen. En ons moet aan die hoop vashou elke dag. Sal julle dit doen? Sal julle hier oor nadink donderdag op Hemelvaartdag? Die Here gee vir ons die aard en die troos van sy Hemelvaart. Mag dit julle harte bemoedig. Mag dit julle harte versterk in die waarheid van die Here. Totdat hy weer kom. Amen. Kom ons bid.